Welkom by hierdie week se AMT vleisprysoorsig. Die week gaan kyk ek hoekom die reën in meeste areas dalk pryse 'n hupstoot kan gee deur die winter. Als in die week se episode wat moontlik gemaak word deur John Deere, so moet dit nie misloop nie. Voor ek met die week se pryse afskop, wil ek net noem dat ek en AMT 100% onafhanklik optree. Ek koop en verkoop nie lewende hawe nie en gee ek dus 'n eerlike en onafhanklike opinie wat gebaseer is op historiese prystendense wat ook vandag se markfaktore in ag probeer neem. Maar dit bly net my opinie en slegs 'n gemiddelde aanduider en gaan die prys op die veiling verskil, so maak seker jy kry die beste prys op die dag vir jou saak. Laasweek het die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg verder gestyg en verhandel nou op R34,46 per kilogram, met uit die hand of direkte verkope ook opwaarts na R35,13. Ligter kalvers tussen 160 en 200 kg daal egter bietjie na R34,09 met swaarder kalvers nou op R33,13 laasweek. Bulkalvers wat gemiddeld 228 kg geweeg het, staan op R33,64 met verskalvers gemiddeld nou op R31,93. Die gemiddelde prys in die Vrystaat handhaaf dan ook relatiewe goeie vlakke en bly op R34,98, terwyl die prys in die Oos-Kaap dan ook mooi gestyg het na R34,50. Die slagprys styg verder met die A23 karkasprys nou op R56,81 met die C-graadprys laer op R46,47. Dit reën regtig lekker en wyd en kry meeste produksieareas op die oomblik goeie reën en sien baie boere sommer nou weer kans om weer meer diere deur die winter te dra en kan dit dan nou beteken dat ons beter pryse hierdie winter behoort te sien as wanneer ons dit nou met laas jaar se prysvlakke gaan vergelyk, dan kan beter vraag ook pryse 'n hupstoot gee. Tradisioneel sien ons laer pryse tydens Mei en Junie maand elke jaar vir kalvers, maar kan hierdie jaar dis bietjie anders lyk, veral as daar minder invoere ook nog gaan inkom, aangesien Botswana en Namibië ook goeie reën gekry het. Maar bly geskakel, ek hou julle op hoogte soos hierdie markte ontwikkel. Die gemiddelde stoorlamprys styg ook laasweek na R41,06 met die slaglamprys skerp op na R44,22 per kilogram. Direkte stoorlampryse of uit die hand verkope styg dan ook na R40,59 met direkte slaglampryse of uit die hand verkope nou R43,25. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat handhaaf sy vlakke en verhandel op R43,16 met die prys in die Wes-Kaap nou op R41,50 per kilogram. Die gemiddelde lamprys is nou so ongeveer 11% bo laas jaar se prysvlakke, maar steeds so R1 laer as wanneer ons dit met 2022 se vlakke vergelyk. Omstandighede is wel nou baie anders as in 2022, maar is dit nie onmoontlik dat ons weer daardie tendens volg nie. In 2022 het lampryse so hoog soos R54 per kilogram verhandel teen Junie daardie jaar, wat moontlik dan nou vir ons ook kan voorlê. Slagpryse styg verder met die A23 prys op R101,50 per kilogram, terwyl die C23 prys daal na R64,36 met slaggetalle wat laag bly. A-graadpryse bly hoog as gevolg van slaggetalle in die noorde wat steeds laag is en dui die vooruitskattingsmodelle dat ons wel nog ondersteuning in markpryse kan sien tot en met die begin van Julie hierdie jaar. Wolpryse styg verder met die RWS skoon wolprys nou op R187 per kilogram, terwyl nie RWS wolpryse ook styg na R184,07. Wolpryse in Australië styg met 0,6% na 'n gemiddelde prys van $12,5 per kilogram. Dit was ten spyte van die Amerikaanse dollar wat dan weer verswak het. Vraag vanaf Chinese kopers was die hoofrede hoekom hierdie pryse dan mooi gestyg het en kan ons dus ook hoër pryse in ons mark verwag hierdie week ten spyte van ons wisselkoers wat dan ook sterker is. Die hoendermark beweeg baie sywaarts die afgelope week met die gevriesde ex-abattoir prys bietjie hoër op R33,26, varspryse op R36,93 met die EQF prys nou op R33,29.
My gevoel is dat ons naby aan hierdie prysvlakke behoort te bly tot en met die einde van Maart en dan weer bietjie te styg in April en in Mei maand. Ons het dan ook nou begin om eierpryse by te hou en sien ons dat die gemiddelde prys gedaal het laasweek na R24.38 per kilogram. Varkpryse handhaaf ook meestal huidige vlakke met die nuutste spekvarkprys op R32.35, die vleisvarkprys op R32.77 met die nuutste worsvarkprys ongeveer 3% laer op R25.10 per kilogram. Tradisioneel behoort pryse nog bietjie te daal nou weens laer vraag, maar druk op aanbod kan dit teenwerk en kan ons moontlik eerder sywaartse pryse sien tot einde Julie. Gewoonlik van Augustus maand af beweeg pryse weer bietjie opwaarts. Die nuutste grootbokprys daal na R32.78, kleinbokpryse daal na R48.25, mediumbokpryse staan op R48.53, terwyl bokkooipryse daal na R41.33. Die verwagting is dat hierdie pryse steeds wisselvallig behoort te bly van week tot week, maar in 'n algemene opwaartse tendens nou inbeweeg soos ons in die wintermaande ingaan. In die voermark het lucernpryse sywaarts gebly met die nuutste graad 1 prys nou op R3.200 per ton, prima lucern steeds op R3.800 terwyl graad 2 lucern op R2.700 per ton verhandel. Dit is natuurlik binnelandse boerpryse. Die invoerpariteitsprys vir sojameel verhandel laer op R11.053 met geelmielie en sonneblompryse ook laer week op week. Die vraag na chop is besig om op te tel weens voerkrale se vraag wat nou ook verhoog en ons nou weer in speentydperk natuurlik begin inbeweeg. Die kopers bly egter baie sensitief vir enige hoër pryse soos laasweek ook genoem en is daar ook genoeg chop steeds beskikbaar. As gevolg daarvan bly pryse sywaarts op R3.450 per ton. Minder maaldae wat minder aanbod tot gevolg kan hê tydens April kan dalk aanbod beperk, maar ons sien dat die pryse naby aan 80% van die Mei maand se witmielieprys steeds verhandel. As daardie prys bietjie gaan daal, as daai witmielieprys bedoel ek bietjie gaan daal, kan ons moontlik bietjie druk op die choppryse ook sien, soos ons na Junie maand toe beweeg. Los vir ons kommentaar op ons Facebook en YouTube kanale, ons wil graag van julle hoor. Jy is dan ook welkom om by een van ons WhatsApp gemeenskapsgroepe aan te sluit. Ons deel al hierdie inligting soos verslae en spesiale aanbiedinge daar met almal. Ek sit ook al die skakels na sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Hierdie video word moontlik gemaak deur John Deere. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.